Goeiemôre, Dok Matt wat praat. So wrintie waar, weer Olimpiese spele en ek wil nou sommer my Olimpiese spele afsluit en jy weet, in 2 weke of wat se tyd is daar weer spele en dit is dan die paraplegiese spele en dit staan bekend as Amakroko Kroko, al die gekrokte, al die gebreekte mense wat gaan deelneem. Maar wat vir my mooi is al die jare van die gestremdes is, hulle doen hulle bes. Elke item wat hulle doen, is hulle besig om hulle beste te lewer. Hulle probeer 'n medalje wen, dit vir hulle self en dit vir hulle land, gestremd. My liewe vriend, as jy vanoggend voel jy's 'n Amakroko Kroko, daar's vir jou ook goud. Weet verseker, Jesus gaan jou net een kant los nie. Jy voel vandag jy's teen die planke, jy voel jy's stikkend, jy voel jy kan nie meer nie, jy voel jy kan nie meer aangaan nie. Wil ek jou vanoggend bemoedig en wil ek vanoggend vir jou sê, tel jou kop op. Jy voel gekrokko krokko, jy voel stikkend, maar ek kan jou verseker, hy gaan jou optel, hy gaan jou heel maak, hy gaan jou situasie verander. Hoekom? Want hy kan en hy spesialiseer in die onmoontlike. Geef vir Jesus jou gebrek, jou tekortkoming, geef vir hom daar waar jy stikkend is, daar waar die mense nie kan sien, daar waar jy bloei in die duisternis nie. Jesus kan heel maak en aan die einde van die dag staan jy met 'n goue medalje om jou nek. Gee jou gebrokenheid vir die koning van konings. Herlewingsgroete.